sekerheid dat Jesus gaan kom. Seën ons saam zijn om die woord. Vertolk die woord, o Gees van God, sodat ons die diepte en die pragt daarvan kan verstaan. In Jesus naam. Amen. Dit is 'n groot voorreg om vanmôre te begin met een van 4 oor die wederkoms. U sal vergewe as ons bietjie oor die tyd gaan vandag. Maar terwyl ek voorberei die afgelope paar maande en baie gebid het daaroor, het ek eintlik tot die slotsom gekom dat 4 preke oor die wederkoms is eintlik nie genoeg nie. Dit is so 'n geweldig sterk tema in die Bybel. Volgende week sal ons kyk na die wederkoms dilemma. Daar's definitief 'n dilemma wat ons moet aanskou en ons sal moet kyk na die dilemma wat die wederkoms voorhou. En dan jou en my afspraak in die lig, die triomf wanneer Jesus ons kom haal. En dan laastens onbewus bewus, hoe leef ek en jy terwyl ons wag vir Jesus om te kom? Hoe gaan God ons oordeel wanneer hy kom? As skrifgedeelte wil ek hê dat jy saam met my weet blaai in die Bybel, tablet, jy kan volg op die skerm, 'n welbekende gedeelte uit 2 Petrus, die 3de hoofstuk van vers 3, en dan gaan ons enkele verse uit die hoofstuk uit lees. 2 Petrus 3, ek lees van vers 3. Veral moet julle weet dat daar in die laaste dae mense op die toneel sal verskyn wat die spot dryf en wie se lewe net deur hulle eie begeertes beheers word. Hulle sal spot en sê, en wat het nou geword van die belofte van sy wederkoms? Ons vaders is al dood, en tog bly alles net soos dit was van die begin van die skepping af. En dan gaan ons oor na vers 8. Een ding moet julle egter nie vergeet nie, geliefdes. Vir die Here is 1 dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos 1 dag. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie, hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Maar die dag van die Here sal so onverwags kom soos 'n dief, en op die dag sal die hemel met 'n groot gedruis verdwyn, die hemelliggame brand en tot niet gaan, en die aarde met alles wat daarop is vergaan. Aangesien hierdie dinge so aan hulle einde gaan kom, moet julle des te meer vroom en aan God toegewy lewe. Leef in verwagting dat die dag van God kom en beywer julle daarvoor, die dag waarop die hemel en die vlamme sal vergaan en die hemelliggame sal brand en wegsmelt. Maar ons leef in die verwagting van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat God beloof het en waar die wil van God sal heers. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, moet julle daarvoor beywer om vlekkeloos en onberispelik voor God en vrede met hom te lewe. Tot sover toe. Ek sal dit nooit vergeet nie. Dit was die 13de September 1975 in die Bloemfontein Sentraal Kerk. Ek was 15 jaar oud. Dit was my spesiale dag, want dit was die dag van my doop. En ek onthou hoe ek nog daar gesit het, my gedagtegang gegaan het, toe ek daar in die kerkbank gesit het as 'n jong seun, en vir 'n wyle het ek gedroom, gedink aan die toekoms. En ek het vir myself gevra, wanneer sal Jesus terugkom? En in my 15-jarige toekomsprojeksie het ek tot die slotsom gekom dat die wêreld nooit die jaar 2000 sou sien nie. Onmoontlik het ek gedink. Dis dan 25 jaar die toekoms in, baie ver in 'n jong seun se toekomstydsreis. En nou, sommer so 45 jaar daarna en tellend in my kort leeftyd, het Jesus nog nie teruggekom nie. Hoekom? Die kerk in Hebreë preek eintlik nou al vir omtrent 2000 jaar oor die wederkoms. Elke generasie gelowiges sedert die tyd van Jesus het verwag dat Jesus in hulle tyd sou terugkom. En dit bring my 'n paar kernvrae wat ons moet vra. Hoe dink ons oor die eindtyd en eindtye en is ons afleidings oor eindtye korrek?
Was ons perspektief en denkwyse oor die wederkoms dalk bietjie verkeerd in die verlede? Hoe vertolk ons die huidige toestand van die wêreld met betrekking tot die Bybel en eindtyd profeseë en die wederkoms? Laat my toe om vir julle die agtergrond te skets wat ek noem as die eerste teleurstelling. In Christus se tyd was daar geweldige groot afwagting vir die vestiging van God se koninkryk. Die Jode het eintlik geglo dat wanneer die Messias sou kom, dat hy hulle sou lei tot oorwinning oor die gehate Romeine. Jesus sou hulle bevry van onderdrukking. Was hulle dan nie God se uitverkore volk gewees nie? Was hulle nie seuns van Abraham gewees nie? Was hulle nie erfgename van die beloftes nie? Die afwagting van die komende Messias is tot 'n spits gedryf, toe Jesus die dag Jerusalem binne gery kom op 'n donkie. Die mense het in lofsang uitgejubel, geseënd is die koning wat kom in die naam van die Here. Al die profeseë het getuig van die grootheid van Israel. Hulle was besig om te ervaar dat profesie in vervulling kom. Die einde was naby. Jesus was op die punt om sy koninkryk te vestig. Selfs die disippels was rasend van opgewondenheid. En toe 'n paar dae daarna, laat op 'n Vrydagmiddag op Golgotha se heuwel, speel een van die mees epiese gebeurtenisse in die geskiedenis van die kosmos af. En by hierdie gebeurtenis is daar maar net 'n handjievol mense teenwoordig. Wat 'n teleurstelling. Wat 'n teleurstelling vir Jesus. Ek is seker, as ons Jesus se gedagtegang op daardie dag kon lees, dan sou hy dalk uitroep, o my volk, as julle net kon besef wat ek kom doen het, ek het julle kom verlos van 'n juk wat baie groter is as die Romeinse juk. Ek het gekom om julle te verlos van die sondejuk. 'n Juk wat tot die dood lei, 'n juk wat julle self nie kan dra nie. En toe sterf hy op daardie Romeinse kruis. En so word die verlossingsdroom van bevryding van die Romeinse juk verpletter. En hierdie bitter teleurstelling word verwoord in die angsgesprek van twee disippels na hulle praat oor die gebeurtenisse op Golgotha. Lukas 24 vers 21 sê hulle, ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Wat 'n groot teleurstelling. Eintlik is die ironie dat hulle reg was. Dit was hy. Hy het inderdaad gekom om Israel te verlos, maar hulle het dit nie besef nie. Hulle messiaanse verwagting was verkeerd gewees. Hulle het die doel en sending van Jesus se koms verkeerd verstaan. Maar toe gebeur daar 'n wonderwerk daarna. Jesus staan op uit die graf en die swelende vuur van verwagting ontvlam weer eens en daar ontstaan 'n reuse vuur van valse verwagting. Dit kan net hy wees, dit moet hy wees, dit moet die verlosser wees, dit moet die vreeslose leier wees wat die Romeinse juk gaan breek. Maar tragies weer eens 'n misplaaste verwagting dat Jesus gekom het om hulle onstuitbare militêre leier te wees. Dit is eintlik verstommend wanneer 'n mens terugkyk daarna en wanneer 'n mens dit in die Bybel lees. Die disippels spandeer dan die volgende 40 dae in Jesus se teenwoordigheid voordat hy opvaar hemel toe. Maar hulle snap dit nog nie. In Handelinge 1 vers 6 vra hulle vir Jesus ywerig die vraag: Here, is dit nou tyd dat U die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? En geliefdes, wanneer ek dit lees, wil ek vra vanmôre, kan dit wees dat Satan uiters suksesvol was om die Jode te bedrieg, sodat hulle die ware sending van Jesus na hierdie aarde sou miskyk? Het dit reg gekry om hulle te laat glo dat die primêre rede van Jesus se sending eintlik was om hulle te verlos van die Romeine? Hy het hulle roeping verdraai, want hulle was veronderstel om God se spesiale mense te wees. Uitverkorenes met 'n spesiale roeping en sending. Hulle moes God se vertoonvolk wees.
'n vertoonvenster aan die nasies rondom hulle, oor die goedheid en guns wat 'n volk kan geniet wanneer so 'n volk die Here dien. Maar hulle het eerder geglo dat hulle God se eksklusiewe mense was. Want dit kom ons nie anders nie. Die belofte van bevryding was aan hulle verskuldig, so het hulle geglo. Gelowiges, wat 'n tragiese historiese aanskouingsles. Van 'n volk wat eintlik moes geweet het. In retrospek 'n hartseer verhaal van verkeerde denke, verkeerde persepsies, verkeerde afleidings rondom die komende Messias. Die woord was immers tot hulle beskikking. Hulle het die messiaanse profeseë gelees, maar hulle het die grootsheid daarvan glad nie besef nie. Wat 'n groot teleurstelling. En daarom dan in die konteks van ons bespreking vanmôre, verwys ek graag hierna as die eerste teleurstelling. Laat my toe dan om die agtergrond te skets vir die tweede teleurstelling. Dis ongeveer 1800 jaar later. In die 19de eeu is daar 'n groepie mense bekend as die Milleriete. Deur intense Bybelstudie het hulle sekere dinge in die skrif ontdek wat eintlik gelei het na die sogenaamde groot gewaarwording. Gebaseer op hulle studie en vertolking van Daniël 8 en 9 en veral met verwysing na Daniël 8 vers 14, 2300 aandes en môres, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Het hulle tot die slotsom gekom dat Christus weer sou kom. Hierdie was 'n aanduiding van die wederkoms van Christus. Hy sou aarde toe kom, die aarde reinig, en dan sou hy sy kinders, die heiliges, saam met hom terugneem hemel toe. Volgens die Milleriete sou die wederkoms plaasvind op 22 Oktober 1844. Hulle was gevul met joviale optimisme. Dis die einde van tyd, het hulle gesê, Jesus gaan kom, Jesus gaan vandag kom. Mense het vergader in klein groepies opgekyk na die horison om te kyk of hulle iets kon sien. Wagtend vir die vlammende wolk, die trompetgeskaal, grafte wat oopbreek, mense wat opvaar en Jesus ontmoet in die lug. Teen middernag was daar geen vlammende wolk, geen trompetgeskaal, geen Jesus. Hiram Edson, een van die vroeë pioniers, beskryf die rou emosie van hulle teleurstelling in die volgende woorde. Hy sê, "Our fondest hopes and expectations were blasted, and such a spirit of weeping came over us as I have never experienced before. We wept and wept till the day dawned." Hierdie hartverskeurende ervaring van die Milleriete word in Adventiste geskiedenis opgeteken as die groot teleurstelling. Binne die konteks van ons oordeenking vanmôre, 'n tweede teleurstelling. Nou wederkomsvoorspelling was en is deur al die jare eintlik 'n obsessie by die mens. Daar was voorspellings vanaf die 1ste eeu dwars deur tot die 21ste eeu. Daar's ongeveer 242 voorspellings oor die wederkoms gemaak. En as 'n mens eintlik daaroor nadink, dan is dit eintlik belaglik en arrogant om te dink dat feilbare skepsels die weë en die werk van die onfeile soewereine God kan definieer en bepaal. Daar's selfs wederkomsvoorspellings vir hierdie jaar, vir volgende jaar, vir 2024, vir 2025, vir 2029, vir 2057. Gelowiges, ek wil hê vanmôre dat ons moet kyk na die Bybel, want die Bybel is baie duidelik en uit die staanspoor moet alle volgende van Jesus ondubbelsinnig kyk na die skrif wanneer dit kom by datumbepalings. Die skrif is baie duidelik, Matteus 24:36, maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele van die hemel nie, maar net my Vader.
En dan om 'n bietjie meer konteks te gee, skryf 'n geïnspireerde skryfster in haar boek Selected Messages, bladsy 1, volume 1, bladsy 188, en ek wil net vir u sê, dat wanneer dit kom by die bestudering van die Bybel, of die gees van profesie, dan is een van die hermeneutiese beginsels van vertolking, konteks. Konteks, waaroor skryf die skrywer? Wat is die ligging? Wat is die sentrale boodskap? Wat is die beginsel wat die skrywer wil bekend maak? En sy skryf binne die konteks van tyd en mense se onthullings en voorspellings oor tyd, skryf sy: It, in Hakki's truth, will never develop in any line that will lead us to imagine that we may know the times and the season which the Father hath put in his own power. Dan gaan sy aan en sy sê, there will never again be a message for the people of God that will be based on time. So my broer en suster, u en ek het die profeseë ontvang in Daniël en die boek Openbaring. En dit is God se finale onthulling aan jou en my, sover dit die kronologiese verloop van tyd betref, voordat Jesus kom. Nou gelowiges vanmôre, as ons onsself toelaat om vasgevang te word in tydbepalings en gissings met betrekking tot die wederkoms en uittyd gebeure, dan is ons eintlik besig om onsself te beroof van een van God se mees kosbaarste, van een van ons mees kosbaarste besittings. Naamlik die absolute sekerheid wat ons in die woord van God kry en wat hy vir ons gee, dat Jesus beslis gaan terugkom en dat hy ons beslis gaan kom haal. Ons het dit almal gehoor. Jesus se koms is voor die deur. Deur goedbedoelende gelowiges. Ek het dit gehoor as 'n jong seun. My ouers het dit gehoor toe hulle jonk was. Hulle ouers het dit gehoor toe hulle jonk was. Ek hoor dit vandag nog. Jesus se koms is voor die deur. En dan vra ek regtig, en ek vra dit nie sinies nie. Sê dit my beskeie wederkomsverwagting as 'n 15-jarige seun het 45 jaar so stilletjies verbygeglip en Jesus het nog nie gekom nie. En vir vele het die eens brandende wederkomsopgewondenheid begin vervaag en met elke verbygaande jaar het die wederkomsheerlikheid stelselmatig sy glans begin verloor. Is geskiedenis besig om homself te herhaal? Is ons as gevolg van ons wederkomspersepsie en ons verwagting dalk besig om af te stuur of moontlik nog 'n teleurstelling? So waar is ons in terme van tyd? Alhoewel die Here nie wil hê dat ons eintlik bemoei met tydbepalings en datumbepalings nie, los die Here ons nie in die duisternis met betrekking tot perspektief in die tydvlak van waarin ons lees nie. En Daniël hoofstuk 2 is een van die mees insiggewende, mees bemoedigende hoofstukke in die ganse Bybel. Hierin kry ons die kronologiese volgorde en ontvouing van hoe hierdie wêreldse geskiedenis gaan uitspeel. Nog meer, my broer en suster, geskiedenis bevestig die autentiekheid van dit wat in Daniël 2 geskryf is. Alles het waar geword, behalwe vir een deel waarvoor ons nog wag. Eerstens het die ryk van Babylon tot stand gekom. Van 605 tot 539 voor Christus, gevolg deur die Meders en die Perse, gevolg deur die Grieke, gevolg deur die Romeinse ryk. En sedert die Romeinse ryk is dit nou 1544 jaar en wagtend op die rots. En nou die tydvlak in die wêreldse geskiedenis waarin jy en ek lewe. Die verdeelde koninkryke van Europa, die voete van wat met yster en klei gemeng is. Dit is eintlik interessant om te kyk na die Europese geskiedenis. Daar's baie mense wat probeer het om Europa saam te voeg. Charlemagne het dit probeer in die middeleeue. Napoleon het dit probeer. Bismarck het dit probeer. Keiser Wilhelm het dit probeer. Hitler het dit probeer.
Dit is my baie interessant om te sien hoe Europa eintlik stelselmatig verbrokkel het. Kyk hoe vinnig het kommunisme verbrokkel. Dink aan die Britte, wat met Brexit uit is uit die Europese Unie. En die Europese Unie wat spook om 'n verdeelde Europa bymekaar te hou. En hulle sal dit nie regkry nie, want die Bybel sê so. Hulle sal dit nie regkry nie. En dan ten spyte, en dan die spitspunt, die klimaks, die volgende gebeurtenis, wat hierdie konteks kronologies ontvou, daar die ywerige wederkomsverwagting, wanneer die rots die standbeeld verpletter, wanneer Jesus kom, alle aardse ryke verpletter, en sy koninkryk oprig, 'n koninkryk wat tot in ewigheid sal duur. Daniël 2 bevestig dat die wederkoms onomwonde sal plaasvind. Hierdeur gee God ook vir ons aanduiding van waar ons onsself bevind in die kontinuum van tyd. Die volgende groot gebeurtenis is die koms van Jesus. Vanuit 'n menslike standpunt is daar geen manier hoe Daniël eintlik in die 5de eeu voor Christus, deur sy eie insig, as 'n jong man, so akkuraat kon skryf en voorspel wat in die toekoms sou gebeur. Beide tydprofesieë, die 1260 jaar van Daniël 7 en die 2300 jaar van Daniël 8, is deur geskiedenis vervul, behalwe dan nog vir die wederkoms. Dis onbetwisbaar dat God die bron was van hierdie profesieë. En daarom kan ons weet met die volste sekerheid dat die wederkoms gaan plaasvind. Daar sal nie 'n verdere teleurstelling wees nie. Nadat die engel die profesie van die 2300 jaar aan Daniël gegee het, is hy 2 maal daaraan herinner in Daniël 8 vers 17 en vers 19 dat hierdie profesie te doen het met die tyd van die einde. Vanuit die Bybelse profetiese perspektief is hierdie wêreld besig om sy finale hoofstuk te skryf. Net vir duidelikheid vanmôre. Wanneer ons praat van die laaste dae, dan verwys ons en Bybelskoliere verwys na die begin van die Nuwe Testamentiese tye. So die tyd van die apostels. Dis die laaste dae. Die 2 tydprofesieë van Daniël dui vir ons die aanvang aan van die tyd van die einde. Dit verwys na 1798 en 1844. En dan wanneer ons praat van die finale dae, dan glo ek verwys dit na daardie finale maande en weke en dae voordat Jesus gaan kom. Dit sal 'n geslag wees van mense wat net die eerste dood sterwe nie. Hulle sal die finale angswekkende opwindende gebeure van hierdie wêreldse geskiedenis sal hulle ervaar. Hulle sal Jesus sien op die wolke kom sonder om die eerste dood te sterwe. En wie weet, my broer en suster, wie weet, dalk is dit ons. Dalk is dit ek en jy. Maar tog is daar 'n diep hinkering dat die goue môre so gou moontlik sal aanbreek. En as dit nie gebeur nie, vriende, as dit nie gebeur nie, as hy nie kom binne die bestek van my lewe hier op aarde nie, en ek daaroor mismoedig raak, en ek die wederkomsbelofte wil afmaak as 'n fabel, wat doen ek dan? Hoe hanteer ek dit? Laat my toe vanmôre om jou te bemoedig deur perspektief en suiwer denke voor te hou. As ons werklik objektief kyk na die wederkoms, dan kom Jesus eintlik vir ons almal binne ons leeftyd. Die wederkoms is inderdaad net een slaap weg nadat ons doodgaan. 1 Korintiërs 15 hou Paulus voor dat die opstanding van Christus uit die dood die onbetwisbare waarborg is in die Christen geloof. Dis ons hoop, dis ons bevestiging. Hy is die prototipe, die vervulling van die waarborg. Hy het opgestaan.
Hy het die engel uit die dood uitgeruk. Hy het die dood oorwin. En daarvolgens sal die wie in Christus aan die slaap geraak het, met absolute sekerheid die wekbasyn tot opstanding hoor, wanneer hy kom op die wolke. Niks word die ontslape dooies ontsê nie. Saam met die wat lewe, deel hulle in die triomf van een van God se mees skouspelagtige dade, die opstandingsoomblik. Kan jy dit probeer voorstel? Die opstandingsoomblik, nuwe lewe, herontmoeting, uitbundige blydskap. Maar dan te midde van hierdie toekoms-euforie kom die ontnigterende waarskuwing van Jesus aan ons wat nog wag vir sy koms. Lukas 12 vers 40, julle moet dan gereed wees, omdat die seun van die mens kom op 'n uur, dat julle dit nie verwag nie. Ons het dit al telke male so dikwels gesien. Nou onlangs in Desember die koerant opskrifte wat my hart geraak het, seun val met fiets en sterf net voor hy sy matriekresultate hoor. Seun verdrink terwyl hy vakansie hou met sy gesin in Mosambiek. Die kortstondigheid van die lewe. Daar is slegs een tree tussen lewe en dood. In die literêre werk Hamlet van William Shakespeare is die sentrale tema van hierdie literêre werk die dood. Dit word 7 keer in verskillende kontekste bespreek. En dan filosofeer Hamlet die hoofkarakter oor die dood in een van sy alleen toesprake. En dan sê Hamlet die volgende onvergeetlike woorde: Death comes to us all, but the readiness is all. Julle moet dan ook gereed wees, omdat die seun van die mens kom op 'n uur, dat julle dit nie verwag nie. Gereed wees, want in effek kom hy vir jou en vir my wanneer ons tot sterwe kom. Gereed wees, dis krities belangrik, en ons gaan volgende week verder kyk en hieroor uitwy. Kerk van God, waar los dit ons vir jou en vir my as laaste dag Christene met betrekking tot ons persepsie en vertolking van die wederkoms? Vir watter rede het God hierdie genootskap in stand gebring in 1863? Wat is ons taak, ons mandaat? Wat is ons opdrag as God se laaste dag Christene? Vriende, mag ek voorhou dat as geroepenes hierdie genootskap getaak is met 'n spesifieke goddelike missie wat gesimboliseer word in die boodskap van die 3 engele van Openbaring 14:6-12. Ons primêre missie is om die ewige evangelie aan die mensdom te verkondig, om ware aanbidders te roep om uit valse godsdienst te kom, gesimboliseer deur Babylon, en om die wêreld voor te berei vir die finale krisis, die wederkoms van Jesus Christus. Dit is per definisie hoekom God hierdie genootskap tot die been gebring het. Dit is jou en my unieke identiteit en taak. Wanneer ons kyk na die godsdienstige milieu waarin ons onsself vandag bevind, dan lyk dit problematies. In 1983 het ek weermagdiensplig gedoen. Ek het 'n offisierskursus gedoen. En toe het hulle my gesit as 'n administratiewe offisier met die hoof van kapelaansdienste in die Suid-Afrikaanse geneeskundige diens. En ek het gewerk met 'n wonderlike NG dominee, James Kemp, oom James. En op 'n dag sê oom James vir my, doen bietjie vir my navorsing en kyk hoeveel verskillende gelowe word verteenwoordig in die weermag. Wil jy raai hoeveel? 94. Hoe gaan God hierdie kwessie van godsdienstige verdeeldheid uitsorteer? Hoe gaan ons weet wie God se eindtyd kinders is? Wie is hulle? Waar is hulle? Waar vind ons hulle? Hoe dink ons oor die oorblyfsel? Geïnspireerde skryfster gee vir ons insig in haar boek Die Groot Stryd, bladsy 369. Nie teenstaande die geestelike duisternis en vervreemding van God, wat daar in die kerke is, wat Babylon uitmaak, is die grootste gedeelte van, let wel,
die ware navolgers van Christus nog in daardie kerke. Nou as hulle in Babylon is, en ek verwys glad nie herhalend daarna nie, dan is dit voor die hand ligging dat hulle leerstellings van ons van verskil en moontlik inkorrek is. Maar nogtans, ten spyte hiervan is hulle opregte Christene. Want dit is wat dit beteken om 'n navolger van Jesus te wees, nie waar nie? 'n Opregte Christen. En as hulle ware navolgers van Christus is, dan moet hulle eintlik ook 'n opregte getuienis hê. Want dis wat elke ware Christen doen. Deur die feit dat haar of sy lewe eintlik getuig dat hulle werklik waar Christene is, dat hulle volgelinge van Jesus is. Dit is 'n opregte getuienis van Jesus wat getuig van 'n opregte bekering tot hom. Daar is wonderlike, diep toegewyde Christene en ander gelowiges. Volg my redenasie asseblief vanmôre. Wat is die waarheid? Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, Johannes 14 vers 6. Nie noodwendig 'n betrokke genootskap of hulle leerstellings nie. Ons baie Christendenominasies wat verlossing deur die bloed van Jesus Christus verkondig. As tans baie Christengelowiges wie Jesus as hulle persoonlike saligmaker aangeneem het, wie in 'n lewende, dinamiese verhouding teenoor hom leef. God is besig om sy kinders voor te berei. Dis 'n persoonlike verhouding met Jesus wat vir eindtyd gelowiges krities gaan wees. As jy sy kind is, dan wandel jy met hom. Jy praat daagliks met hom. Jy hoor sy stem, jy volg hom. En wanneer jy so leef, dan vorm daar 'n hegte vriendskap tussen jou en hom. Hy is die sentrale figuur van jou lewe. Jou hele lewe draai daarom. Hy is die een wie jy onvoorwaardelik vertrou en aan wie jy luister. En omdat jy soveel vertroue in hom het, sal jy luister wanneer hy deur sy stem en deur sy gees jou oortuig om in volle waarheid hom te glo. En wanneer hy jou roep om ten volle gehoorsaam te wees. Gelowiges vanmôre mag ek aan u voorhou dat God se universele toets aan die mensdom dieselfde bly. Dit was dieselfde toets vir Adam en Eva. Dit was dieselfde toets vir die kinders van Israel. Voor die kruis was dit dieselfde toets. Na die kruis bly dit dieselfde toets. Sodat niemand vir God kan beskuldig en sê dat die maatreëls, dat die maatstaf, dat dit verander het nie. Dat God dalk dubbele standaarde toegepas het en onregverdig was in hoe hy mense gemeet het. Mag ek aan u voorhou dat daardie universele tydlose toets gehoorsaamheid is. Dis die toets. Dit was en sal altyd vir mense wees. Sal jy my verordeninge hou? Sal jy doen wat ek jou vra? Sal jy gehoorsaam wees of nie? En aan die einde van tyd gaan dit die onderskeidingsfaktor wees. Daar sal eintlik net twee groepe wees wat bestaan. Die wie God ten volle gehoorsaam en die wie God nie gehoorsaam nie. Gelowiges vanmôre, kom ons wees eerlik en ek sê dit met diep deernis in my hart. Die meeste Christene hou 9 van die 10 gebooie. En so gaan dit in effek eintlik hier oor die 4de gebod. Die aanbidding, dis die dag van aanbidding wat deur God ingestel is en geheilig is. Teenoor die aanbidding op die eerste dag wat deur die mens verander en ingestel is as aanbiddingsdag. Die skrif gee vir ons eintlik bietjie meer perspektief. 3 gedeeltes wat ek met u wil deel. Johannes 16 vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van waarheid sal hy hulle in die hele waarheid lei. Gelowiges vanmôre, dis primêr die werking en werk van die Heilige Gees om mense te oortuig van volle waarheid. Hy sal dit doen wanneer die regte tyd is. En omdat sy kinders in verhouding met hom leef, maak nie saak waar hulle kerk gaan nie, sal hulle sy stem hoor en hom gehoorsaam en doen wat hy vra. Kan jy nou sien hoekom dit so belangrik is dat mense 'n intense persoonlike verhouding met Jesus het?
Dan sê Jesus in Johannes 10, dat hy ander skape het, en ander krale, en dat alle skape dan sy stem sal hoor, en dat uiteindelik net een kudde sal wees, met een herder. Daar's vele kinders van die Here, wie sy stem hoor. Maar wanneer God die tyd bepaal, sal hy hulle roep, en sal daar polarisasie plaasvind. 2 groepe, gehoorsaam en ongehoorsaam. Johannes 3 vers 36, hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe. Dit is so. En Johannes 5 vers 12 beamoed dit. Hy wat die Seun het die lewe. Dis die kriteria vir verlossing. Maar dan gaan Johannes aan in die teks, en hy sê, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Ons moet nooit vergeet, gelowiges, dat God wil hê dat almal gered moet word. Die primêre missie van die Godheid en die hemel is om die mens te red, alle mense. En dan gee Jesaja vir ons insig, en ons kan nie die werk van God verstaan en hoe God dit gaan doen in Jesaja 55 vers 8, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee nie my wee nie. Hy werk op verskeie maniere om mense tot redding te bring. En dan gee Paulus verdere insig, hoe die Here werk om mense tot redding te bring, en ek wil dit vir u lees, dis Romeine 2 vers 14 en 15. Wanneer heidene wat nie die wet het nie, tog van self dinge doen wat die wet vereis, is hulle vir hulle self 'n wet, al het hulle nie die wet nie. Die optrede van sulke mense bewys dat die eise van die wet in hulle hart geskrywe staan. Ook hulle gewetens getuig daarvan, wanneer hulle in 'n innerlike tweestryd deur hulle gedagtes aangekla of vrygespreek word. Dis baie interessant. En Paulus is hier besig om te sê, veral in die mense in sy dag, dat die Jode en die heidene eintlik 'n eweredige kans het tot redding. Iets baie interessant en insiggewend uit 'n pen van inspirasie. Education bladsy 29. As through Christ, every human being has life. So also through him every soul receives some ray of divine light. Not only intellectual but spiritual power, a perception of right, a desire for goodness exists in every heart. God sal sorg dat daar 'n persepsie van reg en verkeerd ontstaan in die hart van persone wie nie heel moontlik in direkte aanraking kom met die waarheid in die evangelie nie. Hy plant die persepsie in elke hart om reg te doen. En wanneer heidene nie gelowig is, die openbaring van God in die natuur raak sien, en wanneer hulle reageer op die impulse van hulle hart om goed te doen, dan kom hulle by nature die eise van die wet na. God wat sy onpartydigheid toon teenoor die Jode, die gelowiges, en die heidene, die nie gelowiges. Elkeen word eintlik beoordeel na gelang die stryd van sy lewe. Die Jood, die gelowige, die geskrewe wet waarteen hy gesondig het, en die heiden, die ongelowige, deur die ongeskrewe wet in sy gewete waarteen hy gesondig het. En dan het ons nie tyd vir môre nie. Ek sien die tyd is besig om aan te haas. Ek gaan dit net lees in Romeine 2 van vers 17 tot vers 21. Is Paulus weer besig om die Jode te berispe, want die Jode het gevoel dat die waarheid net vir hulle was. Net vir hulle. En dan sê Paulus, al het jy die kennis van die waarheid, en al verkondig jy die waarheid, is dit nie genoeg nie. Die waarheid moet jy ervaar. Die waarheid moet nie net 'n intellektuele kennis wees, of deel van 28 fundamentele leerstellings nie. Nee, hy gaan verder deur die definisie te gee van 'n ware Jood. Dis iemand wat nie uiterlik besny is nie. En dan in die boodskap vers 28 van Romeine 2 sê dit so pragtig. Verstaan jy dan nie dat daardie teken aan jou lyf nog nie 'n ware Israeliet maak nie? 'n Ware Jood is iemand wie se lewe van binne af verander het.
Dis iemand wie se hart deur God besny is. Sien, die probleem was dat die Jode in Christus se tyd eintlik hulle roeping, hulle unieke roeping eintlik vertolk het dat hulle God se eksklusiewe mense was. Was daar mense wat 'n unieke roeping van God ontvang het? Natuurlik was daar. Wat van Noag? Hy het 'n unieke roeping gehad om die ark te bou en mense te waarsku van 'n komende vloed. Moses het 'n unieke roeping ontvang om die kinders te lei uit Egipte. Johannes die Doper het 'n unieke roeping gehad om die weg voor te berei vir die komende Messias. En as kerk, het u en ek, het ons 'n unieke roeping as oorblyfsel deelgenote om die eindtydrol van Johannes die Doper aan te neem, om mense voor te berei vir die komende Messias. En wat ek nou sê, my broer en suster, sê het met diep deernis, en ek sak my kop eintlik in skaamte, wanneer ek hoor hoe dat party adventiste neerhalend en afpraat oor mense in ander gelowe, wat nog nie tot die waarheid gekom het nie. Skaam ons, my broer en suster. Ons mag dit nie doen nie. Het SDA Bible Commentary, volume 4, bladsy 184. God has jewels in all the churches, and it is not for us to make sweeping denunciation of the professed religious world. Sy parels is oral. As hy kom, gaan hy sy parels bymekaar maak. Mag ons God se roeping as kerk aanneem met al die genade en nederigheid wat die Heilige Gees ons mee kan toerus. Mag dit wees dat u en ek as 'n bevoorregte geroepene, die klein bietjie werk wat God vir ons elkeen gegee het om te doen, dat ons dit sal doen met deernis en met respek en met nederigheid. Broers en susters, voordat ons met mense praat oor die boodskap van die 3 engele, oor die oordeele van God, oor die dier, oor die merkteken van die dier, oor die draak, oor die apokalips van die wêreld, moet ons eers met hulle praat oor die lam. Meneer, mevrou, daar is 'n lam. Al het hy verskriklike dinge gedoen. Hy het gekom as offer vir jou sondes. Sy bloed was jou skoon. Daar is een wat vergewe en vergeet. As jou hart dalk stikkend is oor 'n geliefde wat jy in die dood moes afstaan, dan is dit nie vir ewig vaarwel nie, want hy het gesê, ek is die opstanding en die lewe. En wie in my glo, sal lewe al sterwe hy ook. Meneer en mevrou, daar's goeie nuus. Goeie nuus te midde van slegte omstandighede in die wêreld. Jesus gaan ons kom verlos. Hy kom spoedig om ons te haal. God wil hê dat ons tyd met hom en ons geliefdes in sy nuwe wêreld moet spandeer. Ken jy hom? Dit, my broer en suster, is ons rol. Dis ons boodskap. Dis die ewige evangelie. Dis die goeie nuus van verlossing wat die engel bring in die eerste gedeelte van sy boodskap. Voordat ons hulle vertel van 'n sterwende wêreld, moet ons hulle eers vertel van 'n sterwende verlosser. Ten slotte vanmôre, daar's 'n fabel wat vertel word van die duiwel wat 3 leerling-duiwels oplei. Hy het die eerste duiwel gevra wat hy sou doen om mense te mislei. Hoe het hierdie duiwel gesê, ek sal vir mense vertel dat daar nie 'n God is nie. Nee, het Lucifer sy kop geskit. Nee, dit sal nie werk nie. Almal weet dat daar 'n God is. Die tweede leerling-duiwel stel toe voor dat hy mense sou vertel dat daar nie 'n hel is nie. Nee, het Lucifer gesê, dit gaan ook nie werk nie, want die meeste mense weet dat daar 'n hel is. Toe praat die derde leerling-duiwel. Ek sal vir mense sê dat daar nie meer 'n haas is nie. En toe sê Satan glimlaggend, jy sal miljoene mislei. Kind van God vanmôre, dalk is jy mismoedig, dalk diep teleurgestel dat Jesus nog nie gekom het nie. Moenie mislei word nie.
Moenie die duiwelse storie glo dat daar nog baie tyd is nie. Na jou aanvaarding van Jesus as jou verlosser, is daar niks meer belangrik op hierdie aarde as om te sorg dat jy gereed maak vir Jesus se koms. Sy koms is die grootste volgende gebeurtenis in jou en my lewe. Death comes to us all, but the readiness is all. Die lewe is kortstondig, wie weet wanneer hy gaan kom? Dalk kom hy vandag. Dalk kom hy volgende week, volgende maand, dalk volgende jaar. Wie weet? Sy weë is vir ons dalk onbekend, maar sy woorde is geloofwaardig en ons kan dit vertrou. Sy karakter is onberispelik, sy woord was nog altyd waar. Deur sy woord maak hy jou vanmôre daarop attent om heeltyd in gereedheid te lewe. Daarmee saam die unieke roeping vir ons as sy heeltydse geroepenis om ander te vertel van die ewige evangelie, die blye nuus van verlossing deur Jesus Christus. Dat hy spoedig gaan kom, dat hy einde gemaak aan hierdie ou wêreld en dat niemand teleurgestel sal wees omdat hulle nie geweet het nie. Die wêreld is besig om te vergaan. Dis duidelik sigbaar. En daarom sê Lukas dat wanneer ons hierdie dinge sien, Lukas 21 vers 28 sê hy, as hierdie dinge begin gebeur, staan regop en lig julle kop op, want dan is julle verlossing naby. Mag die dag spoedig aanbreek, wanneer ons saam met Jesaja in triomf sal uitroep, kyk, dis ons God, op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos, dis die Here, op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees. Hy gaan kom. Is jy gereed? Amen. Ons gaan nou ten slotte 'n koorgedeelte sing. Die woorde gaan op die skerm wees. En ek sal vooruit sing. Ek is seker dat daar baie is wat hierdie melodie al leer ken het. Ons gaan hom voortaan vir die volgende 4 weke sing terwyl ons aangaan met hierdie reeks oor die wederkoms. Kom ons staan.